Ons almal se gunsteling. Ja, Liani May kuier vanoggend by ons om te gesels oor 'n nuwe projek en 'n splinter nuwe liedjie. Goeiemôre. Môre julle twee. Dankie. Julle laat my altyd so voel asof julle gunsteling is. Waardeer al die mooi woorde. Jy is. Ek het die oggend hier gesing Pretoria. Ja. Dankie weer. Ek betaal jou mos skelmpies vir jou en Jennifer. Dis nou 'n halwe lam al. En 'n ander ding is, hoekom mag ek nie my skapies en besies T-shirt aantrek, maar kyk nou hier patroontjies. O, jy bedoel die patroontjies? Die patroontjies, ja. Ja, kyk, TV Julle is in dieselfde kleurskema hier. Ja, kyk daar, Peer. Maskas, ons is soos 'n band. Ons nou begin toer, Peer, ek sê jou. Het is lekker om te wees. Jy was 'n jaar terug, meer as 'n jaar terug laas by ons. Ja, gaan ook goed met jou. Goed met julle op die plaas, dis nie skape en die beeste, Hanskallers, Hanslammers, bak en brou. Intussen sing ek nog so, baie mense sê, waarom het jy verdwyn? En dink ek, nee, ek is, waar's julle? Ons is by die feeste en die optredes intussen. Neem ek liedjies op en dit gaan goed, dankie. Dit is gesond, jy al asem. Dit reën op die plaas en die grasies groei. Daar's niks so mooi as gras wat groei nie, julle verstaan nie. Ek bid 'n winter weg. Dis wat ek doen. Ja. Ek bid 'n winter weg. Want dis glad nie mooi nie, Peer. Dis hierdie kleur, die gras. Ja, nee, kan nie. En die beeste en die skape moet eet. Hulle moet eet. Groenigheid moet hulle inkry. Hoor eens, kom ons praat 'n bietjie oor Stormloop. Stormloop is 'n musiekprojek wat jy by betrokke is. Ons gaan nou kom by 'n enkel snit wat ons oor moet gesels, maar ons praat eers oor Stormloop. Ja. Wat is Stormloop en hoe is jy daarbey betrokke? Wel, Sonet Bridges het, sy bly mos al 10 jaar in Amerika. Toe kom woon sy die Teens Tribute Show wat ons in Amsterdam gedoen het. Kom woon sy by, gesels met ons kunstenaars. En ek uit die bloute vra ek vir haar, ag man, skryf vir my 'n liedjie of het jy nie vir my 'n liedjie nie? En sy sê vir my, en hier ry ons nommers uit. En toe ons land in Suid-Afrika, hier begin sy vir my 'n bietjie liedjies stuur. Ons begin oor en weer gesels op WhatsApp en sy maak my een oggend, want hulle is 7 ure agter ons. Ja. En ek sien al hierdie miscalls en ek dink, en sy WhatsApp my en sy sê, ek is nie 'n stalker nie, maar antwoord jou foon. Maar ek is nog soos in koffie en Barry moet koffie kry en ons moet begin die plaasdingetjies doen en ek sê okay, ek is hier, luister. En toe stuur sy vir my, jy speel met vuur. Maar voordat sy al vir my liedjie gestuur, 'n uur in die hemel, wat sy vir haar oorlede pa Bless geskryf het. En ek en Barry kan ook vereenselwig, want Barry het sy pa op 18 verloor en ek het 10 jaar terug my dads verloor. My pa was die grootste Liani May fan, 'n trotse fan. Natuurlijk, ja. So, daai liedjie kom ook nog. Ek het intussen al 5 opgeneem. Môre neem ek nog een op en daar is daar nog 6 julle. Wat? Elke keer dan spot sy, sê, ek gaan vir jou wakus skryf. Maar elke keer sê ek, sit hom in die Liani kussie, sit hom in die Liani kussie, want alles sê vir my stuur, dan sê ek soek hom 'n ballade, 'n country enetjie. Ek het al ietsie van alles opgeneem, soos 'n uur in die hemel is 'n vergeet my nie. Jy speel met vuur is 'n bietjie van 'n soen, dan is daar 'n bietjie 'n bel, 'n Elvis liedjie wat 'n bel is. En dan die ander is 'n liedjie met die naam van Onthou jy, so nostalgie. Onthou jy het Peer het ons in die aand tot laat gesels, tot ons mekaar ontmoet het. 'n Beautiful liedjie. So ja, julle, daar's ietsie van alles, maar ek gaan, ja, ek is op 6. So as nog 6 vir my. En ja, sy het al liedjie 53 klaar geskryf. En intussen as mense wil weet, daar's die Dixon neem by op, Carly, dan Jock Du Plessis neem ook op, 2 liedjies gekies. O, Cherie het ook nou 2 liedjies opgeneem in die studio by Rian Swanepoel. So nee, môre is ek terug by Rian en dan neem ek 'n ander enetjie op. 'n Lekker sokkie liedjie wat ook 'n video gaan kry, so ek kan nie wag nie, julle. So ek is so bevoorreg. Wie het nou gedink my paadjie gaan nou so, ek sê nog vir Barry, mens probeer altyd 'n liedjie uitbring of jy probeer 'n liedjie kry, net. Ja. Maar Jennifer Peer, nou trek ek op 6. Ek trek by 'n volgende album, ek spot sommer, maar dis wonderlik. Omtrent, ja. Want ek mis daai dae van albums, julle, ek mis dit. Ja. Jy het nie meer 'n hardcopy nie, maar nou as ek 'n klomp liedjies kan laat stream, hoekom nie? Dis wat ek nou net wou vra, toe jy nou praat van al die liedjies, dis ek so, Liani, is daar 'n album op pad vir ons? Ja. Want dit sal enigiemand se bederf wees. Ach, dankie, waardeer, want dit is al regtig. Jy speel met vuur het 'n video gekry, Ja. ek het sommer 'n kamera fotograaf vir Paul gevra, jy sommer in die video, ons het 'n sand tipe area gekry hier buite Pretoria en die video gemaak en dis jy speel met vuur. Dis nou jy speel met vuur. Ja. En toe daarna toe 'n week later toe kom joune uit. Want toe hy ook, toe net om vir my, toe sê ek ook myne. En ek sien dit is vandag al op 10.000 streams en hy is net 'n lirieke video, maar so mooi liedjie. So ek is dankbaar. Nee, hoor eens, Jennifer, ek wou 'n album bring, is hy nou, hoor. Ah, jy sien dat. Dankie, Liani. Maar hoe werk die wisselwerking? Want sy sit nou in Amerika, Rian is in Pretoria, jy's hoe werk dit? Waarheen, hoe stuur julle die goeders vir mekaar? Hoe neem julle op? Sy stuur vir my op WhatsApp en op in Dropbox en dan stuur sy vir Rian ook en dan sê ek vir Rian, "Oké, sien jou môre," of hy sê vir my, want hy het baie mense wat opneem en kinderkore ook en ag, baie mense. Dan ek maak nou so, vir ons is dit 2 ure van die plaas af. So Peer, as ek kan 3 songs opneem op 'n dag, doen ek dit maar ook nie. Ek gaan vir 2 en ek gaan vir goud en dan yes, 2 klaar, 2 klaar, 2. Ja, dan as ek terugry is ek soos, en dankie liewe Vader, nog 2 in die sakkie. Dis baie produktief, hè? 2 liedjies op 'n dag. As mense wat 2 liedjies in 2 maande opneem. Dankie Peer, want Barry sê my nou nog nou daai eendag is een van daai dae, jy word bietjie hees in die studio, dan drink baie warm water. Vir my werk die warm water ding. En hy sê vir my, jy weet eintlik na regte sing jy 6 ure, want onthou, Pretoria, jy was nog altyd daar, weer, tot hy nou voel, dis die tyd. Jy voel baie keer, dis die tyd. En ons deel die kore op in, jy weet, as 'n koor 6 lyne is, dan doen jy daai ene 6 keer, hierdie ene keer, 10 keer, hierdie ene 4 keer. Ja, wow, dit is reg. Almal dink jy stap in en jy sing net la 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 en jy's klaar. Nee. Oor en oor. Julle. Ons doen eintlik wat so 5, 6 shows op een dag in die studio eintlik maar. Ja. Jo, maar ek mind nie en ek lief nog die sing. Ja. En as vir my lekker, baie mense sê hoe sit die twee wêrelde, sê ek, is vir my lekker op die plaas. Ek gaan doen my shows naweek, ek kom terug, my 2 Jack Russells is daar, die plaas is daar. Julle verstaan nie, om in die oggend uit te gaan en te sê, kyk hoe lekker skyn die son, kyk hoe lekker reën dit. Dis bederf. En ou kalfie gebore word of 'n lammetjie. Julle, dit bly van die mooiste moois wat daar is. Ja. Liani, ons verwag dat jy binnekort weer gaan kom kuier, nie weer jaar wag nie. Okay, so asseblief binnekort vroeg volgende jaar soek ons jou terug hier om meer te vertel oor die nuwe musiek. Ag, dankie Jennifer. En dankie dat julle my so voortrek. Ek love julle hoor. Ja, ek love julle baie. Ja. Julle is my die dierbaarste mense en ek kyk elke oggend vir julle tweeetjies. Ek love julle hoor. Liani. Dankie dat julle my gehad het. Waardeer dit so baie. Groot plesier. Bly net waar jy is, want jy speel met vuur. Hier is hy nou van Liani May.